Yes, absoluut. Baie dankie Graeme. Ons kyk vanoggend saam met Dion en Roan van A Touch of Class. Absolute legendes in ons ateljee vanoggend. Dit is al baie baie jare in die musiekindustrie. Die groep was gevorm in 1989 en ook baie groot sukses behaal met hulle debuutalbum Ek en my meisie wat goue status bereik het en ook talle toekenninge opgeskraap het. Maar hulle kyk vanoggend saam met ons hier in jou goed voel ateljee vanoggend. Hier is hulle nou met Halleluja. Ek het nie woorde nie. Dis amazing, die gitaar, die stem so vroeg op 'n donderdagoggend. Welkom, welkom by ons. Baie baie dankie. Luister, ons gaan later 'n bietjie met julle gesels. Lekker om julle hier te hê. Check them out. They're going to be this weekend at the Grand West Grand Arena for Afrikaans is groot. Tickets from R250 only, but they're with us for the rest of the morning as well. Let us know what you thought about that performance on social media. Right now though, it is time for the news.